Welkom terug by die Wild and Paul Reaction Channel, my ma se kinders. Shout out vir daai subscriber wie gesê het ek moet op Sasso Vlet react. Ek gaan by al die ander comments uitkom. Gee my net tyd. Maar nog steeds is julle intro comments welkom. Beats. Ek hoop julle het daai video uitgecheck van Luda G, my bro. En die wolfpak. Ja. Next level, my bro. Next level. Maar ons gaan vir Sasso Vlet uitcheck vandag. Song met die naam van Drugs, Guns en Alcohol. Ek het gehou van wat Sasso Vlet gespit het, die song wat hy met Wani gedoen het, Planne. Ek het baie daarvan gehou. En nou wil ek hoor wat hy sê nou met drugs, guns en alcohol. Hy shout out Sasso Vlet, my bro. Daar is die move. Let's go into this one. Luister eens wat die man sê hierso. Nice. Onze government is goed voor niks. Onze government is goed vir niks. Hulle is supposed om het beter te maak, maar hulle maak het af. Ja, as het die load shedding is, dan is die water af. En dan gaan hulle dan effort wys. Spit jou waarheid, Sasso, my bro. Fuck drugs, fuck guns, fuck alcohol en fuck geld. Maar ek soek my bank en my sakke vol. Fuck die polisie en die government, want hulle sien ons mos hier raak, hulle is almal blind. So fuck drugs, fuck guns en fuck alcohol, want het maak net laat die trane rol. Fuck die regering van, wat regering hulle? So tensy hy niks change is ek teen hulle. Kyk hoe tik die manne hulle lewe om. Miskien weet hy nie wat hy doen nie, God vergewe hom. Die guns spesiaal in ons straat. Ons accept die van die reality is ever jong te hard. Baie is nog getraumatized, not ready om te praat. Maar dankie Here, Sasso is die stem van die straat. Ek moet my pen gryp. Ek is 'n fan van die man, my bro. Sy, my bro, Sasso, my bro. Sy is die stem van die straat, my bro. Yo, bra, jy, my bro, jy is die stem van die straat, bra. Ja. Kom ons gaan terug laat ons die man se lyrics kan appreciate, man. Dit klink amper soos iets wat ek al gehoor het. Onze government is goed voor niks. Ja, hulle is supposed om het beter te maak, maar hulle maak het af. Ja, as het die load shedding is, dan is die water af. Ja. En dan gaan hulle dan effort wys. Oh fuck, as styg die petrolprys. Nou sien ek het nie so daai gehoor nie, my bro. Wanneer gaan hulle effort wys? Oh fuck, daar styg die petrolprys. Ek het nie so daai gehoor nie. Staan julle, dit is hoekom sê ek, oh man moet die man Sasso Vlet se lyrics moet jy appreciate, my bro. Want hy spit waarheid. Dis wat hy spit. En dan gaan hulle dan effort wys. Oh fuck, as styg die petrolprys. Fuck drugs, fuck guns, fuck alcohol en fuck geld. Maar ek soek my bank en my sakke vol. Fuck die polisie en die government, want hulle sien ons mos hier raak, hulle is almal blind. So fuck drugs, fuck guns en fuck alcohol, want het maak net laat die trane rol. Fuck die regering van, wat regering hulle? So tensy hy niks change is ek teen hulle. Kyk hoe tik die manne hulle lewe om. Miskien weet hy nie wat hy doen nie, God vergewe hom. Amen. Die guns spesiaal in ons straat. Ons accept die van die reality is ever jong te hard. Baie is nog getraumatized, not ready om te praat. Maar dankie Here, Sasso is die stem van die straat. Ek moet my pen gryp. Meeste partye dag mos op net naby stemtyd. Ah! Moet manipuleer van kyk net ons sukkel meer. Ek Dedicate die vir my bra, hy is vandag in die tronk. My boetie, ek sal hier kom visit hier because I figured dat baie moet daar wees. Hulle verdien het en meeste wil daar wees. Hulle geniet dit. So is duidelik dat jy die pad gekies het, maar ek skryf jou nie af nie, my bro, ek sal jou altyd lief hê. So stuur groete af vir almal wat my ken, is nog die game over nie getye, hulle kan nog wen. Fuck drugs, fuck guns, fuck alcohol en fuck geld, maar ek soek my bank en my sakke vol. Fuck die polisie en die government, want hulle sien ons mos hier raak, hulle is almal blind. So fuck drugs, fuck guns en fuck alcohol, want het maak net laat die trane rol. Fuck die regering van, wat regeer hulle? So tensy er niks change is, ek teen hulle. Fuck die apps en vaders met myself ingesluit, vir die feit dat ek hier nou vir Jaden beklei, maar binnekort gaan dinge beter is. Binnekort gaan daddy ook permanent in jou lewe is. Vir alle mans wat dink seep koop is in die vissen, en so sake as hy nie weet nie, maar 'n kind is 'n blessing. En afwesigheid bring damages. Arme kinders face nou allerhande challenges. Man, en fuck hy vriende wat verdwyn is, dinge tough is so. En families waar jy sien het by begrafnisse. Terug na die regering toe. Hulle vol vere, bro. Soek net ons votes na hy maak hulle deure toe. En die hospitaal se dienste gaan nou agteruit en bel jy die polisie, dan gee hulle so 'n harde tyd. So na wie toe gaan ons nou vir help? Nou verstaan hulle vir hoekom is ek so ontstel. Fuck drugs, fuck guns, fuck alcohol en fuck geld, maar ek soek my bank en my sakke vol. Fuck die polisie en die Dis baie waar, like jy kan sê fuck drugs, fuck guns en fuck alcohol, maar nog steeds soek jy jou sakke vol. Ek dink is in Big B Forever se song waar hy gesê het dat ons moet elke dag lewe asof ons pay. Asof ons gepay het. Jy moet lewe asof jy gepay het, want dis al way hoe jy kan survive. Maar met daai verstaan ek hoekom Sasso Vlet so kwaad is. Elke Woensdag gaan daar 'n reaction drop van een van Sasso Vlet se songs. Dis 'n Sasso Vlet Wednesday, my bro. Nee, regtig. Net die manier, net die goed wat sy sê, my bro. Dit slaat diep in. Ek dink elkeen wat jou songs luister, dit slaat diep in hulle harte, my bro. En ek dink van ons wil nie die goed hoor nie. Van ons wil nie verstaan hoe swaar ons kry nie. En ja man, dis ook op Big B gesê het, like ons moet lewe asof ons elke dag gepay het om te survive, my bro. Maar shout out Sasso Vlet, my bro. Government, want hulle sien ons mos hier raak, hulle is almal blind. So fuck drugs, fuck guns en fuck alcohol, want het maak net laat die trane rol. Fuck die regering van, wat regeer hulle? So tensy En as jy mooi dink, die drugs, guns en alcohol, dis actually die goed wat elke family opfok. Jy kan maar nou wat sê, my bro. Jy kan maar nou wat sê. Daai is die drie main spirits wat elke family of elke huisgesin whatsoever opfok. You know? En hy is hartseer. Dis hoekom sê hy fok die goed. Maar wat kan 'n mens doen? Niks change is, ek teen hulle. En wat vir my ook kwaai is, is wat hy hier sê. Regering van, wat regeer hulle? So tensy er niks change is En fok die regering, want wat regeer hulle? So terwyl daar nog niks change is nie, is ek teen hulle. Ek teen hulle. Te moer met menseregte. Te moer met die minister van onderwys. Te moer met die hele fucking regering. Fuck die ANC, fuck die vlag, fuck sokker. En fuck julle twee. Fuck off julle twee. Duime maar se kinders.